Hallo en welkom by vandag se episode van Blitz Fokus. Nou vandag is 'n baie interessante dag en 'n episode vir julle almal. Saam met my op die bank gaan Jacques Tutoy kom sit en 'n bietjie gesels van wat gebeur het in die verlede. Nie net dit nie, ons het 'n spesiale gas, so maak seker om dit nie te mis nie, as ook voor in die koor en net op die raak. Nou, voor ons almal te moeg raak, kom ons spring in by hierdie episode. Hallo en welkom by hierdie episode se Wat's Nie. Soos julle kan sien saam met my op die bank, dis nou nie die Blitz bank nie, maar dit is die bank, is Jacques. Nou Jacques is hier om 'n bietjie met ons te gesels oor wat in die verlede gebeur het. Nou daai van julle wat kan onthou, ek en Annemarie het dit een keer opgebring van die Grootfontein skou. Nou ongelukkig Blitz Fokus kon nie daar gewees het nie, goeders het 'n bietjie hektiek geraak. Maar Jacques is hierso om 'n bietjie meer vir ons te vertel daarvan. Hoe gaan dit met jou vanoggend? Plans wel goed en self. Ag, dit gaan maar goed, net so bietjie warmerig, dit raak nou weer warm. Dit is wat ek kan sê. Swemmen is definitief hierso. Die winter is verby. En die reën. Ek het nie gedink dit gaan so vinnig begin bewolk raak nie. Ek was die naweek in die noord van Grootfontein en daar het ons ook 'n lekker by reën gekry. Oef. Ek wil nie weet hoe voel die oggende nie, maar die oggende is nog so bietjie kouerig. Ja. Ja nee, nou vertel ons 'n bietjie, hoe was die Grootfontein skou? Ek kon ongelukkig nie daar wees nie. So vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Grootfontein skou was baie lekker gewees. Daar's omtrent meer as 4000 mense gewees. En dit het nou die Woensdag, Donderdag en die Vrydag het dit begin. Die Woensdag was dit nou die mooi opening, toe het hulle nou 'n vlot optog gehad. Hulle het alles mooi opgetrek soos die sirkus. En toe het hulle nou deur die dorp gery, deur al die strate en die trompoppies was daar so en daai tipe goeders. Ja, ek voel nou skoon jaloers dat ek nie kon gaan nie, maar sê tog vir my, jy het tog op een van die vlots gaan ry, né? Ek wens ek kon, maar ek moes staan en foto en video neem, maar Brian van Gooi Kole, hy was op die vlot gewees, ja. Hoe gelukkig van hom, want ek sou onmiddellik gaan opklim. Sommer daar van die vlot af foto's mooi up close and personal, jy weet. Nou, voor ons aangaan daar, vertel ons 'n bietjie meer oor die reis na Grootfontein. Toe het enigiets interessant daar gebeur. Wat lekker was, ons het op die Krokodilplaas in Otjiwarongo gestop en ek was daar was aangenaam verras. Dit was my eerste keer daarso gewees. Hulle het 'n lekker baie nice restaurant en alles daar. En die krokodille. Ek het nou nie ingegaan vir by die krokodille nie, maar die stories wat Brian vertel het, was dit was een massiewe een en dan's 'n klomp kleintjies en ek dink toe hy klaar is daar, toe praat hy van hy wil sommer ook sy eie krokodilplaas hê. Praat van die Krokodilplaas, ek is eintlik van Otjiwarongo af. Ek ken hy Krokodilplaas, ek was al daar 'n paar keer. Dit is ongelooflik daar. Ja. Jy skrik jouself as jy vergeet daar's krokodille en hulle besluit om daar vir jou iets te sê. Ja. Nou, dit gesê, het jy krokodilvleis al geëet? Ek moet probeer. Ek sal definitief moet probeer. Hulle sê dit proe baie dieselfde as kabeljou. Dan moet jy opgaan noorde toe, maar ver noorde, Kaprivi se kant. Maar daar kry mens pas net in die rivier kry mens net breem. Ek weet nie of mens kabeljou daar kry nie. Ek is nou self onseker daarvan. Nou, anders as die vlot, wat anders het gebeur by die skou? So die hoofgoeders wat gebeur het is dan nou die kleinvee, die skape, die bokke en dan die groot vee, die verskillende beestrasse wat daarso was en dan was daar nou ook die perde gewees. Ek love perde. Ja. Nee, die perde was baie nice geweest. Wat ek gelike het is die kostuumklas. Toe was daar nou 3 meisies wat deelgeneem het. Die een het soos 'n nar aangetrek, die ander een het soos 'n itermago aangetrek en die ander ene was Maya die by. En sy het toe nou dit was baie oulik geweest. Hulle was so 5-6 jaar. Nog wat oulik daarso was is so aan die einde van die skou, dan vat hulle die kinderhanteerders. So die eerste afdeling is nou 0 tot 6 jaar. Dan sit nou die klein babatjies. Die enetjie het sommer op die bees gery en dan het hulle nou beurte gemaak om so 'n bietjie om te loop en onderhoude te maak en daai tipe goeders. Dit klink dan so oulik. Ja, nee, dit was lekker. Ek is nou 'n bietjie baie nuuskierig. Sy het kostuums gedra, die perde ook gedra. Die perde het hulle heeltemal mooi gemaak. Die itermago het sulke ek weet nie, sulke vere tipe goeders wat uit boks uit gemaak is en die meisie wat soos 'n nar aangetrek het, sy was ook heel mooi as 'n nar.
Maya die by, dink ek was toe uiteindelik die wenner gewees aan die einde, ja. Ja nee, dit klink nou interessant. Nou, behalwe nou vir al die landbou wat aangaan, is daar enigiets vir kuns en kultuur wat gebeur? Yes, like it. Weet jy, ek persoonlik self het nou nie kuns en kultuur gaan kyk nie, daai was gooi kole. Hulle het in die stalle en die goeders ingegaan. Vir my was die hoofding maar om te kyk wie is die wenners van die beeste en wie is die wenners van die klein vee, wat is die kampioen van die kampioen. Die kampioen van kampioen was natuurlik die Simbra Bil van Hartbeespoort. Hy boer daarso naby ook net naby Grootfontein. So hy was nou die kampioen van kampioen beteken eers kies hulle 'n wenner binne die ras, so sê maar 'n Brahman of 'n Simbra, en dan tussen al die rasse kies hulle dan nou een wenner wat nou 'n interras kampioen is. En dan wanneer hulle nou die manlike interras kampioen het en die vroulike een, en dan kies hulle nou tussen daai twee nog 'n bo een, dan so. Ja. Hy was heel. Dit is 'n bietjie baie werk daai as jy vir my vra. Ja, nee, die manne kom skou. Ja, nee. Nou, praat van kuns en kultuur. Weet jy van NAPSO? Namibia Afrikaans Privaat Skool Organisasie. Ja, hulle Ja. nou, hulle het eintlik die hele laasweek van Woensdag tot en met ek is nou nie seker of dit Sondag of Saterdag was nie. Ja. Maar dat essentially die hele laasweek hulle eie kuns en kultuurfees gehad. Okay. En het sommer geëindig met 'n meneer en mevrou Napso en sommer wat is dit, 'n gala aand en alles. Was dit hier in Windhoek of waar? Dit was hier in Windhoek dit was eintlik hier by Windhoek Afrikaans Privaat het Skool. WAP dit aangebied hier? Ja, dit was by WAP. Dit was ongelooflik. Daar was soveel goeders. Ek was nou nie by alles nie, ongelukkig. Maar daar was goeders soos toesprake, prose, daar was instrumentale vocals waar hulle gaan sing het, plays, daar was 'n Cosma kompetisies. Dit was 'n hele ding en dit was so mooi. En vir my, die beste ding wat ek daai hele tyd gesien het, was hierdie by die instrumentale, Ken jy daai ou song van Queen, We Will Rock You? We Will Rock. Het jy hom al ooit op 'n blokfluit gehoor? Dit sal ek moet hoor. Ek het hulle gespeel daar. Daar was 3 wat hom op 'n blokfluit gespeel het. Dit was amazing. Het jy 'n video geneem? Ek is al daar op. Ja, dit is alles eintlik op Zone se socials sit, want ons was mos die official social media partner. Ja. Maar kyk, as iemand wat baie in musiek is, as iemand wat my eie musiek geleer het en alles, dit is ongelooflik om te sien hoe talentvol en die passie wat hulle daar het. Ja. En ek moet sê, ek was baie geskok. Ek het baie Afrikaanse liedjies verwag, ek het baie rock and roll liedjies gehoor. Ja. Geskok, ek sal sê ek was. Maar hierdie is nou anders as die privaat skool naweek. Wat hulle die atletiek en die sport. Daai is die atletiek nou wat meer in die begin van die jaar kom. Maar ons was daar ook, maar ek dink dit is basies. Ek dink die privaat skool naweek was wie het nou gewen? Die meneer en mevrou Napso. Ek is ongelukkig nie seker. Ek was nou selfs nie daar nie. Boring. Ja, maar ek weet dit was twee verskillende skole se mense wat gewen het. Hulle het nie as skool gegaan nie, lyk my. Ek hoop dit is 'n skool in Windhoek. Ek dink dit is 'n skool hier in Windhoek wat gewen het. Want ons het nou klaar 'n plattelandse dorp hierdie rugby gewen. Skool en dan Grootfontein en Oudtshoorn en dan wat is daar mense so Stampret meneer en 'n Jumep gimnasium mevrou en 'n bietjie buitekant toe. Ja nee, maar hulle kom. Ek meen kyk wat het gebeur met die rugby. Ja. So hulle kom. Nou een laaste ding voor ons nou net gou klaar maak is daar is onlangs laasweek is daar 'n MOU. Weet jy wat 'n MOU is? Memorandum of Understanding. Korrek. Nou laasweek was daar een geteken tussen Meerkat Learning en Yuna. Okay. So in ander woorde, hulle het eintlik nou bymekaar gekom om die kwaliteit van onderwys te begin opbring en te verbeter. Okay. In plaas van om net meer onderwysers te stuur. Dis nou maar weer regtig nodig, ons standaarde is nou al klaar. Kyk, as jy vir my vra kwalifikasies vir onderwysers, kwalifikasies en standaarde om te leer kan nooit te hoog wees. Dit definitief. Nee, ek spot sommer na my weet 'n lang pad om te gaan. Ja nee, ek veral is iemand wat glo jy is nooit te oud, jy's nooit te wat ook al om enigiets nuuts te leer nie. Definitief. Nou, Jacques, het jy enigiets anders wat jy wil gee voordat ons gaan? Grootfontein skou, onthou volgende week is dit die Windhoek skou.
dan is dit die groot ene, dan gaan al die beste beeste van reg oor die hele land daar so wees. Volgende week is die Windhoekskou. Volgende week is Windhoekskou, so daar gaan kultuur wees, al die beste beeste, perde, klein vee, dink ek ook so. Ek sien baie uit vir daai ene. Ja nee, ek sien ook, ek wat vergeet het daarvan, sien selfs uit daarna. Maar dit gesê, dit is altyd wat ons het vir die nuus. Baie dankie dat jy opgekom het, ja? Ja, is 'n groot plesier, François. Ja, sê. Nou, moet nêrens gaan die kykers. Hierna het ons 'n baie interessante 2 gaste wat kom en 'n bietjie met ons gesels. Hallo en welkom by hierdie episode se onderhoud. Soos julle kan sien het ons 2 belangrike gaste saam met ons. Wil julle self graag voorstel? My naam is François. En ek is Lourens. Nou, ja, ons is 2 François hier op die bank. So ons wil nie weer mekaar te. Ons sal probeer, Nou, julle is die koördineerders van die Next Gen Youth Worship Festival. Yes. Nou opkomende is in 2 weke as ek reg is, 11 Oktober. Ja. 11 Oktober. Wel, ons moet almal seker maak om daai datum te merk op ons kalenders. Definitief. Nou, vertel ons 'n bietjie meer, wat is Next Gen? So Next Gen Youth Worship Festival is 'n aanbiddingsfees, 'n worship festival fees wat gemik is op tieners, op hoërskooltieners en gebou is en gevorm is om spesifiek te fokus op hoërskooltieners. Nou, jy sê hy is gevorm en gemaak om spesifiek te fokus op tieners, hoërskooltieners Ja. en al dit. Nou, hoe is dit anderster as wat gewoonlik gebeur? Daar's so baie feeste, die Next Gen Youth Worship Festival het gegroei of het geboorte gegee uit. Daar's so baie feeste waar Gen Z betrokke is of naweke na toe gaan of music festivals wat hulle gaan geniet en uitgaan. En die idee en die plan was om iets te create of te skep waar hulle kan betrokke wees of deel wees en ook so hulle woon nie net die fees by nie. Soos jy sal sien, Lourens is deel van die crew wat die fees reël en van die goed beplan en die opsran. Maar om vir hulle 'n fees te gee waarna toe hulle kan gaan en Jesus net kan loof en prys, God se naam net kan groot maak wat 100% net op dit gefokus is. En om hulle dan so te capture dat ander feeste wat nie eintlik dalk so goed is vir hulle om sekere areas nie, net anders vir hulle kan voel. Okay, so die idee is half basies vir die jeug deur. Yes. Ja. Yes. Daar is baie min goeders deesdae, maar ek is bly om te sien daar's meer wat inkom goeders Yes. waar hulle die jeug inbring om hulle eie goed te maak Yes. vir hulle. Nou, Lourens, hy het nou gesê jy's deel van die crew, so te sê, wat help dit opset en alles. Nou, Ja. vertel ons 'n bietjie meer van dit. Wat is iets waarmee julle sukkels? Ek dink wat ons meeste van sukkel is soos wat mense het met ons nou gepraat het en alles van vir die jeug, deur die jeug. Ja. Dit is wonderlik om dit te kan doen, want ek bedoel dit is regtig baie lekker, maar dat jy nie noodwendig daai voorraad het vir jou nie. En soos waar Frans hulle daai omstandighede skep waar ons byvoorbeeld kan uithelp. En ek weet dat ons het 'n span van die jeug wat ons van al hierdie jaar af ook al reg gekry het. Hulle ingebring het om hierdie goed te kan doen. En dit is basies dit is die klein goeters wat mense begin doen is soos om die stoele rond te dra wat nie noodwendig daar gaan wees nie. Want ek bedoel ons mos nou op Vegkop, so jy kan dan lekker daar op die gras sit en worship en staan. Maar dit is maar om seker te maak dat jy 'n veilige omgewing, kan skep vir die jeug. Wow. Nou, ek weet die eerste ene was altyd klaar laas jaar plaasgevind, Ja, nee. Nou, ja. is dit dieselfde probleme hierdie jaar of het julle al 'n paar uitgewis? Ek sou sê ons het vir 'n feitpaar al uitgewis, maar dit is mos wat die voordeel was van laas jaar is dit was die eerste keer en jy kan elke keer daai uit leer en dit nog beter maak vir die kinders. Want ek bedoel laas jaar se het fantasties ook gegaan. Ek bedoel ons het dit by Grove se ondergrondparkering gedoen, so dit het 'n lekker omgewing ook geskep. Die klank was uitstekend en ek weet net hierdie jaar met die stelsel en goedere wat ons nou het, veral by Vegkop, gaan dit nog beter wees. Okay, nou dit klink interessant. 'n ondergrondse youth festival basis van laas jaar. Dit klink interessant. Ek staan half 'n bietjie spyt dat ek dit gemis het, ongelukkig. Maar ek moet sê, maar uit nuuskierigheid uit nou, nee, wat is hierdie jaar anderster behalwe daai wat
duidelik anderster is. Wat is anderster met hierdie jaar se festival as laas jaar se? Ek dink grootendeels hierdie jaar is omdat ons op Vegkop is, dis buite, dis oop. So die stage dis 'n massive stage. Dis meer ligte, meer speakers. Ons berei voor vir 1500 tieners. Laas jaar het ons so 500 tieners gehad in die underground parking arena. En ek dink hierdie jaar is dit net die jeug het ingekoop by wat gebeur het laas jaar. En ek dink die honger om daar te wees en al die jeug wat dan gaan serve daar, gaan juist dit anders maak. Ja. Ek moet sê om reg te maak vir 1500 tieners klink moeilik. Sal ek maar gaan met hy woord. Yes. Want 1500 tieners in een plek. Wow. Yes. Maar die Here se naam groot maak en net 'n epic tyd het dans en gil en skree net encounter stations waar ons vir mekaar bid, encounter stations waar jy gaan opskryf waarmee jy sukkel. Daar's mense wat vir jou kan bid. Daar gaan Gen Z so Lawrence en sy team en die team gaan die youth leaders gaan op die grond wees en as daar jeug is wat sukkel met iets, gaan hulle die werk doen om te bid, gaan hulle die ministry oomblikke vat wat daar is om hulle eie peers te kan help. Wow. Yes. Ek moet sê dit klink amazing want gewoonlik sien jy nie dat die mense wat dit set up actually daar is om te help Yes. nie. Ja. So Lawrence, jy en jou span gaan intussen konstant beweeg en help en alles nog steeds. Ja, want dit is eintlik, ek wil sê waarvoor die fees mos nou daar so is. Dit is vir die worship en goed soos dit, maar ook dat jy daai, soos ons dit heeltyd noem, daai vryheid kan skep vir daai kinders, want veral in hierdie tyd en dis hoekom ons dit ook op hoërskool is, dit is die fase van waar jy eintlik jou identiteit begin vind. En ek weet baie kinders sukkel daarmee om hulle self te vind, veral in die Here, en dat hierdie fees en goed soos dit vir daai sommige kinders net daai opening kan gee. En al praat ons met elke een van die 1500 kinders, sal ek dit 'n uitstekende goeie dag noem, want nie net praat jy met so baie mense nie, maar jy kan ten minste vir daai kinders net daai saadjie plant en vir hulle verder nudge om hulle self te kan vind van wie hulle wil wees. Wow. Dit is 'n baie mooi boodskap, al moet ek self so sê. Nou, kom ek krap so 'n bietjie rond in julle gedagtes. En nou, voorheen het julle gesê die idee van Nexion het nog gekom van die jeug wat uitgaan na ander festivals toe en al dit. Ja. Nou, wat ek wil weet is op watter punt het julle besluit kom ons maak een vir die jeug? Ek dink vir my was dit op 'n plek en die NGY Festival, die Next Gen Youth Worship Festival is gedryf nie net van 'n kerk af nie, maar van kerke. It's from the community to the community. So dis die gemeenskap wat saam staan om hierdie ding 'n waarheid te maak, om te bring na die jeug toe. En ek dink die groot ding was dat die jeug jy's by jou kerk of by daai kerk of by ons kerk of waar ook al is as jy betrokke, maar om die gemeenskap saam te trek en saam as een groter body dit te kan doen en saam te kan loof en prys is net is die honger wat die jeug het. En ek dink Lawrence kan daar antwoord wat hulle spesifiek uit dit uitkry en hoekom dit vir hulle belangrik is. Okay. Nou, watse aktiwiteite sal daar wees? Nou, natuurlik julle het ons nou klaar gesê julle gaan plekke hê waar julle kan bid, waar julle kan gesels, maar anderster as dit. Want dis mos so festival, gaan julle speletjies hê, gaan julle kompetisies hê, vertel so 'n bietjie meer daarvan. Daar gaan so 'n bietjie interaktiewe games of interaktiewe areas wees waar al die verskillende tieners wat inkom mekaar kan leer ken, bietjie games kan speel, mekaar bietjie kan uitdaag en net bietjie social, net bietjie socialize en alles voordat die event begin. Ja. Nog voor die event, Ja. Wow, dis nice. Ja. Nou, vertel ons 'n bietjie meer daarvan, die event, wat is die groot punt van die festival? Die groot punt van die festival is regtig om jeug te equip en op te lei en te guide en te mentor, sodat my droom is oor 2 jaar moet dit fully operational wees en fully uitgelewer word deur die jeug self 100%, self deur die jeug net geran word. As ons net kyk na die band self, is net jeug. Dis hoërskooltieners wat in die band speel. Okay. En daar is vir Rias Oberholzer wat die jeug setup ran, die team, die worship team ran. Okay, jy het nog eens 'n band. Yes. So nou raak ek onmiddellik nuuskierig. Ja. Wie gaan optree? Wie almal gaan optree? Want ek kan nie dink dat gaan net een mens wees nie. So dis een groot band wat al die liedjies hanteer. Oh, wow, ja. So dis okay. is almal tieners, dis almal Gen Z hoërskooltieners wat dan die hele band, die hele aand se musiek doen, hulle die hele worship hanteer net hulle.
Sjoe. Ja, so dis alles is Namibies, alles is Ja. dis ook die grootste ding is daar's so baie feeste van kunstenaars van buite Namibia wat inkom en so fees gaan doen of bywoon of by optree en ons het ook net 'n gesprek gehad rondom dit moet reg Namibies wees. En ons moet ons Namibiese tieners vat en hulle develop en hulle laat groei. Wow. Ja. Okay, ek moet ek stem self daarvan as iemand wat groot is in kuns en alles, maar ek moet vra hoekom net een band? So die dynamic binne dit en om die tieners gemaklik te laat voel op stage. Daar's byvoorbeeld ons het 2 drommers, so daar's 'n mix binne dit. So die een band oefen trek die hele tyd saam en speel saam en hulle hanteer dan die musiek van daar. Dit maak dit net vir hulle eenvoudiger en bietjie makliker en hulle freak minder uit op stage as wat jy nou heeltyd moet switch en 'n volgende een moet inkom. So daar is switches, maar daar's nie die een band beweeg af en 'n volgende band kom op nie. O, Ja, okay. Ek ja. verstaan nou 'n bietjie meer hoe Ja, jy dit ja. beplan het. Wow, Ja. dit is eintlik dis nogals 'n briljante idee as jy daaraan dink. Want veral met tieners wat mos nou sal senuweeagtig Ja, definitief. en as dit mos nou die eerste keer op Ja, is. Wow. ja. Jy het omtrent van alles gedink. Ons probeer. Ons probeer. Nou, Ja. wat sien julle uit die meeste voor? Sjoe. Vir my is dit juis om so baie van 'n kinders daar te kan sien. Want dit is ons mikpunt. Ons doen hierdie vir hulle om daai opening te kan skep van soos ons noem baie kere kry jy so min van dit en net om ek wil wat ek kan sê van laas jaar te gaan sien het van soveel kinders wat op hulle eie manier die Here kan prys dat jy so gemaklik is dat jy rondom 500 ander kinders jy alleen daar kan staan en daai oomblik kan skep met die Here en ek sien uit daarvoor want dit is so 'n wonderlike ding om te kan sien dat iemand hulle lewe vir die Here te kan gee en net uiteindelik by daai plek uit te kan kom wat hulle eintlik al vir so lank in hulle lewens wil al geveg het voor. Daar het julle dit Yes. gehoor, die 11de Oktober by Vegkop, die Next Gen Youth Yes. Worship Festival. Maak seker julle mis dit nie, merk dit op julle kalender, sit sommer 'n alarm op die selfoon. En koop jou kaartjies. Asseblief. Koop jou Dis kaartjies. reg, hulle kan nie aankom sonder die kaartjies Ja. nie. Vir julle, ek sê baie dankie dat julle gekom het. Dit was amazing om julle hier saam met my te hê. Dankie. Dit was lekker om hier te wees. Ja, dis baie lekker. Ja. Wel, dit is ongelukkig al wat ons het vir hierdie episode van die onderhoud, maar maak seker, soos hulle gesê het, kry julle kaartjies en julle kan ons kry by die Next Gen Youth Festival 11de Oktober. Kykers moet nêrens gaan nie, want hierna gesels ons oor 'n interessante nuwe boek. Hallo en welkom terug by hierdie episode se Nuut op die Raak. Ek hoop julle almal het daai onderhoud geniet, maar nou gaan ons 'n bietjie rustig raak en gesels oor 'n nuwe boek wat onlangs uitgekom het. Dit is Al die Swendelaars deur Chris Karsten. Nou, Al die Swendelaars deur Chris Karsten is 'n spanningsverhaal wat handel oor speurder Arie Dou wat net voor sy aftrede 'n eenvoudige inbraak by Louis Jooste se perdeplaas moet ondersoek. Nou, gou ontdek hy dat die saak veel meer kompleks is. Nou, daar is sprake van Ponzi-skemas, korrupsie en miljoene wat uit 'n rusbank op die plaas verdwyn het. Nou, tussen Turkse perdekopers, finansiële bedrog en die geheime van mense naby aan Jooste word dit duidelik dat dit nie alles is soos dit lyk nie en dat elke karakter sy eie rol in die swendelery speel. Nou, Karsten verweef die misdaadondersoek met temas van gierigheid, lojaliteit en die morele las om die waarheid te soek, selfs wanneer iemand soos Arie op die rand van aftrede staan. Die roman wys hoe bedrog en korrupsie maklik wortels skiet en hou die leser vas met spanning, geheimsinnigheid en ontplotting van menslike swakheid. Nou, dit gesê, hierdie is nog 'n speurdersverhaal, maar tog vat dit 'n anderster gesprek as wat die res aanneem. Nou, as jy geïnteresseerd in goeie soos hierdie, die mystery,
die ontsoeking en alles, maak seker om die boek te gaan lees en moet nêrens gaan nie, want volgende is voor in die koor. Hallo en welkom by hierdie episode se gedeelte van Voor in die Koor. Nou laat ons klaar gepraat het oor 'n interessante boek, kom ons val so 'n bietjie in by liedjies. Nou, hierdie keer het ons 'n liedjie teruggebring van Eden af en dit is Kom Klop Weer. Nou, Kom Klop Weer deur Eden handel oor hartklop, verlange en passie in 'n romantiese verhouding. Die spreker nooi iemand om weer aan sy hart te klop, 'n metafoor vir om weer liefde toe te laat en emosioneel oop te wees. Die lirieke wissel tussen versoeke en beskrywings van gevoelens, van afwesigheid en begeerte, met elemente van spanning, soos vrae oor die ander se reaksie. Die musiekstyl is hedendag pop, R&B geïnspireer, met sensuele en intieme ondertone. Belangrike lirieke soos Klop aan my hart, al is dit middernag, die ligte af, en ek ken 'n ding of twee, so kom klop weer, beklemtoon die spreker se selfvertroue en die begeerte na nabyheid. Die lied skep 'n emosionele indruk van nostalgie en die wens om verlore verbinding weer te ervaar, terwyl beelde van donker lig, aanraking en intieme ruimtes die atmosfeer van intimiteit en nabyheid versterk. Nou, kykers, dit is nou al 'n hele rukkie gewees vandat ons so 'n tipe liefdesliedjie hier op die show gehad het en alles. So, gaan luister hom so bietjie en laat weet graag vir ons wat dink julle daarvan. Wel, ongelukkig is dit nou altyd wat ons het vir hierdie episode, maar ek hoop julle almal het dit geniet. Ons geselskapie met Jacques oor die nuus, ons onderhoud met die ander François en as ook die nuwe boek en nuwe liedjie wat ons vir julle voorgebring het. Kom kry ons op ons social medias, kom kry ons op OneUp2 en kom kry ons op DStv en GoTV. Totsiens, sien volgende keer.